Vandag se inspirasie Romeine 10 vers 12. Hy sê want daar is geen onderskeid tussen Jood en Griek nie. Dieselfde Here is tog Here van almal en is ryk oor almal wat hom aanroep. Ongelukkig is daar steeds mense wat kortkort wil terugstaan tussen die Jode en die Grieke en die heidene. Ag mense, ek het nie meer lus eers vir hierdie gesprekke nie. Al wat ek vandag vir jou wil sê, as jy God aanroep, hoor hy jou, hy ken jou. Vandag se dag gaan dit oor 'n persoonlike verhouding met God. In die Ou Testament was dit afhangende wie koning gemaak het. In die Nuwe Testament gaan dit oor jy staan voor God. Hoe is jou verhouding met God? Jy gaan nie kan eendag staat maak op my oupa was dit en my pa was 'n pastoor. Jy gaan moet staat maak vir jouself. Hoe is jou verhouding met God? En vandag wil ek vir jou sê, God maak nie meer onderskeid nie. Hy wil weet, het jy 'n verhouding met my? Hy kyk vandag na jou hart, hy kyk vandag na jou geloof en God eer dit. Mag die Here jou seën. Mag jy in hierdie dag besef dat God sien jou raak vir wie jy is. Hy sien jou as individu. Hy het 'n plan, hy het 'n purpose vir jou as individu. Moenie laat iemand anders dit wil kom afbreek nie. Moenie laat iemand anders dit wil keer nie. Die Here seën nie.